Welkom terug by die Groot Ontbyt. Willie, welkom terug vir jou ook. Baie dankie. Want jy was nou net gister hier. Ja, wel, dit is my nou so lekker. Ek wil elke dag kom, môre, Jennifer. Goeiemôre, Willie. Môre, almal. Môre by die huis, Môre, hallo môre. almal. Welkom, welkom, welkom. Nou ja, hier is Willie Strauss nou, Willie. Wat maak ons vandag? Ons gaan vandag ook 'n couscous slaai maak. O ja, Pinky Chabalala het 'n kouerige slaaitjie Een gemaak. dingetjie gemaak vir ons nou die dag. Ons maak 'n warm een. 'n Warm couscous besigheid. Okay. Wat? Net hierdie een se gesig afvee vir die TV. O, Ek sien sjokoladebekkie. Ek probeer altyd dit mooi maak, die Die vrugte. botterskorsies kom van die grond af. Ja, maar sit hom so, kyk hoe mooi lyk dit. Lyk dit beter, Gina? Hy lyk pragtig. Okay. Nou maar daar Dit is het. hierdie een ook regop sit, want ons is op die TV. So. Nou maar warm couscous besigheid. Elke mens of elke chefferige mens maak sy couscous op sy eie manier. Ek maak dit as volg. Ek vat een van daai knoffel en groentegeurblokkies. Vat ek. O, okay. Daai soos dis soos 'n stok, wat is Afrikaans vir stok? Daai ding. Ja. Nie die stok nie, die stok. Die blok, ja. Vat jy. Dan gooi ek Knoffel en groentegeur. Ja, nie knoffel en hoender of so groentevloer. nie. Ja. Nee. Jy kan hoendergeur, jy is welkom om hoendergeur te gebruik of beef. Ek vind vir hierdie werk die knoffel. Ek het altyd die hoender gebruik, maar ek vind nou die knoffel werk die beste. So wat ek doen is, ek sit die blokkie in, ek frimmel hom so laat hy uitmekaar uitgaan. Jy weet, soos 'n klewerige kindjie moet 'n mens dit net laat leer. Dat gaan. 'n Bietjie weg van mamma gaan speel met jou speel. Ja. Dan gooi ek 'n bietjie warm water onderin. Ek klits met sommer met 'n vurk, klits ek dit goed. Kookwater uit 'n ketel. Kookwater, borrelend, borrelend. Laat dit oplos. Dan gooi ek my koppie couscous in daai warm water en ek gooi dan dadelik nog warm water om hom net, hy moet so bietjie bo die couscous wees. Ah, so ek het net gewonder hoeveel water gaan hy absorbeer. Net so, jy wil nie die couscous sien nie. Okay. So jy bedek hom net bo die net bo hom, sit dadelik 'n bord bo-op Sodat dit nie en verdamp sê, nie. Daar's jy. Doen En jou that's it. ding. En jy staan hom so laat staan hom buite en hy trek en hy's right. Hy vat so 10 minute, dan vat jy 'n vurk, jy roer hom, jy roer hom, jy Net weer roer hom, deur. net so deur, So maklik soos dit. dan lyk hy so, as jy hom nou goed deurgeroer het. En dan trek hy so sy eie vog in met die lekker knoffel en groentegeersel en Peer, dan jy sê moet hierdie ene proe nou. Ek sal nou. Ek kan nie vir Jennifer dit gee Nee, weer nie, nee. Grand. Dan hierdie word alles gebak. Maar siende dat ons Tyd bietjie minder is op TV. tyd minder is en omdat ons nie 'n bakker hier het nie, wat hy maak geluide. Is dit? En dan kan julle O ja. daar nie hoor Dan kan ons nie nuus lees nie. Ja. Ja. So het ek dit alles gister al begin doen. So ek gaan dit begin opwarm. So as ons terugkom dan nou, dan gaan ek vir jou dit alles meerder verduidelik. Meerder. So, meerderder. Ja. So dit is een botterskorsie. 6 murgpampoentjies en ek sit 8 heel knoffeltoontjies in. Want die lekkerte daarvan is as jy 'n heel knoffeltoontjie gebruik, dan is daar geen reuk, jy stink nie na die tyd nie. 8. 8. 8. Nare. 88. Dis verskriklik baie knoffel. Maar maar presies, julle is heel so hulle stinkie so roffie. Nee. Okay. Jy eet dit en jy suig hom so uit daai doppie uit, jy gooi dit weg, jy sê vir die hond, "O, kyk, daar's 'n vlooi," en dan eet hulle dit vinnig op en hulle sê mos so dit dis help vir vlooie. botterskorsie. Hoeveel van daai 6 murgpampoentjies? van die murgpampoentjies. 8 knoffeltoontjies. En 8 knoffeltoontjies en dan een ui, maar ek sny dit altyd grof omdat ek nie eie kan eet nie. Sny ek dit altyd grof. Okay, dit maak nie sin. En 'n suurlemoen Die suurlemoen is vir na die tyd. vir seasoning na die tyd. Is Maar hier vir is dan na nou die ook tyd. die goedjies die Ja, hierdie is dan een pakkie. Daai gaan ons nou warm maak. Want anders gaan daai gaan sop. Alright. En daar is een pakkie. Hierdie is een pakkie sampioene, gewone soos wat ons gister gesê het. Yes. As jy wil lag en kyk na gister se. Ja. En Dit bietjie spek. is een pakkie. Dit is so nee, so ek soos tussen daar wat tyd van die maand 6 tot 8 stukkies spek opgesny. Een pakkie gemaak. gewone sampioene, gekerf Opgekap. en ek braai dit in die pan. Ek vind uit as jy die twee saam braai, gee dit Baie meer geur, Baie meer as geur wat jy as jy dit bak. saam doen. Alright. Nou daar sê Willie, kom ons maak 'n verskil aan butternut. Ek was 'n vol opwagting en gedink jy gaan nou vir my sê hier's 'n checkie. Die checkie, nee, jy kry niks. Nee, sent. Ek check maar net. Check maar net. Hoorie Willie, ons het nou hierdie sampioene en die spek lekker gaar gemaak. Is warm. Ons het al die pan intussen 'n bietjie afsit en hy het 'n bietjie geraas. Maar hierdie gaan nou saam met die couscous wat ons vroeër gesê het en hoe om dit te maak met die lekker maniertjie en dan die courgette, ekskuus, die murgpampoentjies. Poentjie. Ek en weet Ja, nie maar hoe jy dit is is Frans. Daar's 'n fout my iewers. En dan die butternuts in die ui en die 8 toentjies knoffel. Mense, geraak. Nou so nou het ons hier, nou het ons die hele ding opgekook, nê? Nee? Jy het nou daai courgette en die, ag, mag, hou op met dit. Murgpampoentjies Nee, sê dit, dis en die mooi. botterskorsie het jy nou gekook, gaar gemaak met die knoffel. Daar is dit nou. Ja, Die eie. onthou nie, dit is nou gebak. Gebak. Ons maak dit net nou hier gaar vir, want ons speel TV. Ja, okay, goed. So Ek was nou jy sê al hierdie kameras gewees. die groente is gebak. Die groente is gebak. Hulle is bakgroente. In 'n pan, 'n bakpan In 'n pan spuit hom maar goed met daai goed. Sit hom in die oond, bak hom ordentlik. Okay. Want hy is nogal lief om 'n bietjie aan te brand, net 'n ligte geheimpie. Ek sit altyd 'n bietjie water onder in die pan en dan gooi ek 'n bietjie olyfolie of enige druiwepitolie of enige olie net bo-oor. So hierdie gaan dalk nou nie so warm wees soos ons dit wil hê nie. Jennifer, jy kan nader staan. Maar dan word die nou saam met die gebraaide sampioene en spek, word dit dan nou ingeroer, Dit word nou ingemeng, so ek gaan dit nou al ons het mos nou klaar ons Die couscous couscous het ons gemaak. Dus ek kry nie 'n aanval nie. Ek probeer net couscous. Die dak. Ja. Ja. As jy dit vir ons so liggies daar Dan kan roer mense die deur. besigheid en nou gesels hulle met mekaar, hulle maak mekaar nou weer warm. Nou ideaal sal 'n mens, ek het nie daai sampioen daar in wat van. Nou gaan 'n mens hier. Hoe lank moet hulle nou hier so staan om warm te word? Kyk, jy word Ag, hulle moet net deur warm word. So die belangrikste nou is hierdie McGafter gaan ek nou vat en 'n suurlemoen dat hy net 'n klein bietjie, dit gaan net sê je ne sais quoi. Je ne sais quoi. Frans. Of zoiets. Ek is nie goed in Frans nie. Maar ek is baie lief vir 'n Ek het 'n stukkie vriend Frans. genaamd Frans, maar dis so naby soos wat Ek hoor. Ja. Wel, ek gaan nou een, ek het jou vriend. Frans, jy is nou my vriend ook. Okay, dit is dit. Right. Jy kan natuurlik enige slaaisous oorsit wat jy wil. Ja. Gaan jy 'n bietjie sap ook insit? Ja. Okay, hoor jy, mense moet onthou as jy die skilletjie daar insit, gebruik die fyn. Kyk, ons het die fyn raspertjie gebruik. Moet nou nie bite-size stukke skil daar insit nie. En moet ook nou nie die wit inrasper nie, want dit is 'n bitter affære. Die wit is grarig. Soek uit die groen. Soek So jy gaan net so 'n bietjie suurlemoen oorsit. Suurlemoen, ja. Wat ook goed werk voordat ek dit vergeet, is lemoen werk perfek. 'n Klein bietjie lemoenskil en dan Kyk, party die mense, dis soos kerkverband. Party mense verpes 'n lemoen. Dan gaan hulle net suurlemoen. Kyk, ek is nie van daardie gemeente nie. Ek is 'n suurlemoen. So daar is van hulle wat verskil is dit kom by lemoen en suurlemoen, maak my jou roep. Ja, maar as jy die lemoen gaan proe saam met die botterskorsie. Kom hy, staan nader. Wanneer het ons sout en peper opgegooi? Ek kan nie onthou. Nee, ons het nie. Oor die vernedering. Nee, vra maar net. Peper. Nee, ons het nie. Ek kom nou net hier, toe verwonder ek my. Gaan jy kom saam eet? Ek sit hier vir eet. Maar dames eerste, jy mag nader staan. Ek moet in ieder geval 'n vuil vurk kry. Daar's sy. Ja, ek is jammer, dit is nou jou lot. Ja, jy sal dit nooit. ruik baie lekker. Dit ruik heerlik. En die suurlemoen en die knoffel werk so lekker saam. Die spekkies. Dit doen. Jy kan regtig skep vir hulle. Ek voel asof ek 'n voortrekker kamp is in die ry, besig om op te skep. My blikbordjie en my bekertjie vir en dan gaan natuurlik 'n broodjie met rooi konfyt kry. Hierdie is verskriklik. Ek dra niks by nie, ek eet net die kos. Ja, maar dit is as jy mooi is. Dis nie asof dit ooit anders was nie. Ons het dit so leer ken al. Jennifer kry altyd net iets. O, jy sien, kyk hierdie lewendige, daar's hy, 'n heel knoffelhuisie. Ek gaan hom net so 'n klein bietjie roer. Wat dink julle van haar? Van die gereg? Kom 'n mens. Dis baie lekker. Dis lekker. Weet jy wat? Ek het altyd die spek het ek saam gebak in die oond. Hy is nog warm, ja. Die suurlemoen is my lekker een. Ja. Suurlemoen praat nou wees. Hoor hierso. Ja. Na gister se ontbyt dis een pan dis. En nou 'n een pan couscous warm dak warm ding. Hier is Heerlik. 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 En jy kan dit as 'n slaai by weet, saam met 'n braaivleis sit byvoorbeeld. Dit is baie en daai suurlemoen maak net tjikkeling tjikkeling tjikkeling. Tjikkeling, tjikkeling. Of wat ek doen, ek maak dit vir vanaand en dan ek het sommer vir môre middag en môre aand het ek weer, dan maak Dis ek dit baie sommer lekker. dubbel aan voordat ek nog 'n stukkie kos. Dis merkwaardig. Baie dankie Willie. Jou proe alright. Het jy heel stuk knoffel geëet? Okay. Brand jy? Ek gaan hom nou eet. O. Gaan hy nie stink nie. Nee, ek gaan nie stink nie. Jennifer, wil jy ek nog Gaan ons by die knoffel. gehad het? Dankie Nee, Willie. is baie lekker net so, dankie. Dankie Willie, jy's 'n Christen. Ons kom weer terug nou en dan gesels ons weer verder. Ah, Chris, 'n knoffeltjie. Bye.